Ek meen al ons arbeid of mense wat op hierdie pad bly, as hulle wil, die ons naaste winkel is in Brandwag. So as hulle wil iets simpel soos 'n loaf brood of 'n pint melk of so ietsie gaan koop, dan moet hulle letterlik deur hierdie water loop om net by 'n winkel uit te kom. Maar jy sê die eintlik die probleem is eenvoudig, laat eintlik die die brug kan nie hoef nie soseer verander te word nie, hy moet net skoongemaak word. Dis juist die ding, want op die oomblik jy sal sien daar waar die water vloei, jy kan sien hoe oorgroei is die brug. Ek meen die brug loop nou in die middel, maar daar is soveel riete en bome en takke wat langs die kante van die rivier is, dat die water vloei nie onderdeur nie. Hy kan net bo-oor gaan. So ek wil nie sê, jy weet, om dit weg te vat gaan maak dat die bruggie nooit gaan oorspoel nie, want dit is tog 'n laagwaterbrug. Hy's gebou om die water te kan oorloop, maar dit gaan baie minder gebeur, en as dit gebeur, gaan dit 'n baie korter tydperk wees. Ek meen, soos ons nou hier staan, dit is nou wat die 27ste Julie vandag. Hierdie brug is onder water van die 1ste Junie af. Ja, so dis nou reen, amper 'n maand lank al, ja, wat ons nie hierdie pad kan eintlik gebruik nie. En jy sê, hoe lank vat dit nou met die huidige reën voor dit weer rybaar sal wees? Yes, wel, met die hoeveelheid water, dit gaan minimum 'n week wees voordat hierdie brug weer kan gebruik word, en dit is nou dat daar niks verdere reën gaan wees nie. Ja, so die situasie regtig met die inwoners wat hier bly, kom tot op 'n punt nou waar almal al, jy weet, hulle raak baie gefrustreerd met die situasie, met die kondisie van die pad, met die kondisie van die brug en die feit dat niemand wil help nie. Ons het al as 'n gemeenskap al daaroor gepraat dat ons dalk hierdie tipe probleme moet self uitsorteer. Ons het al met 'n lid van die nasionaal wat kyk na die paaie op 'n nasionale front, het ons 'n paar maande terug in Hubbardsdale 'n meeting gehad, en ons het vir hulle gesê, ons sal self ons paaie onderhou, want dit word nie gedoen nie, en toe word ons net gesê, dit is onwettig om dit te doen. Maar mense se frustrasievlakke is besig om so hoog te raak, dat ek is nie verbaas as ons een van die dae gaan ons net ons eie excavator hier, ons eie TLB, en dan gaan ons self hierdie bruggie kom regmaak, en ons gaan self dit veilig maak vir die mense wat in die area bly, want niks anders te word gedoen daaromtrent nie.